Welkom by vandag se les oor locus van beheer, 'n fundamentele konsep in sielkunde wat vorm hoe ons die lewe se uitdagings en geleenthede interpreteer. Die konsep van locus van beheer definieer of individue glo in die beheer van hul eie lot deur 'n interne locus of voel dat eksterne kragte hul uitkomste deur 'n eksterne locus bepaal. Individue met 'n interne locus van beheer is geneig om meer gemotiveerd te wees omdat hulle glo dat hul optrede resultate direk beïnvloed. Hulle is meer geneig om verantwoordelikheid vir besluite te neem, in teenstelling met diegene met 'n eksterne locus van beheer wat op geluk of ander staat maak. Hierdie gevoel van beheer kan lei tot beter stresshantering, aangesien individue bemagtig voel om hul situasies te verander. In besigheid en leierskap toon leiers met 'n interne locus van beheer dikwels groter inisiatief, aanspreeklikheid en effektiwiteit in die bestuur van spanne. Ten slotte, die begrip en ontwikkeling van jou locus van beheer kan jou motivering, besluitneming, stresshantering en leierskapsvaardighede aansienlik verbeter. Hierdie konsep is instrumenteel in die bevordering van beide persoonlike en professionele groei.